Woorde is iets wat ons elke dag gebruik. Dis ons manier hoe ons kommunikeer en dis 'n manier hoe ons afbreek en hoe ons opbou. In Spreuke 18 vers 21 staan daar: "Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat the fruit thereof." So elke keer wat jy praat, plant jy sade. Jy kan nie 'n appelboom plant en verwag jy gaan lemoene kry nie. As jy nie tevrede is met dit wat jy in jou lewe kry nie, verander dit wat jy plant. Jou woorde raak jou realiteit. Jakobus sê in Jakobus 3 vanaf vers 2, want ons almal struikel dikwels en as iemand nie in woorde struikel nie, is hy 'n volmaakte mens. En soos 'n perd 'n stang in sy bek het en dit 'n hele perd kan beheer en so ook 'n klein roer 'n hele skip kan stuur, so kan jou woorde ook jou lewe stuur. Spreuke 6 vers 2 sê, "You are snared by the words of your mouth." Om gesnare te wees beteken om vasgevang in 'n strik te wees. Dit sê nie dit gebeur in jou gedagtes nie. Die oomblik as jy woorde spreek, gee jy lewe daaraan. Moenie jou woorde gebruik om jou situasie te verduidelik nie. Gebruik jou woorde om jou situasie te verander. So ek wil jou vandag bemoedig, gebruik die regte woorde. Saai die regte saad sodat jy die regte vrug en die regte oes kan kry in jou lewe. Grace and peace to you.